Goedemorgen, broeders en zusters. Baie hartelijk welkom vanmorgen aan allemaal wat gasten is hier wat samen met ons aanbid. Ook baie hartelijk welkom aan allemaal wat samen met ons op die internet luister of internet kyk of wat direct vanmorgen samen met ons deur streaming kyk. Ons is dankbaar dat ons so die Here mag dien en dat 'n klomp mense saam met ons oor die wêreld ook mag aanbid. Kom ons begin in ons, is 'n besondere dag, is vandag 'n dag vol waar twee kinders gedoop word, Amy en Adrian. En ons is baie dankbaar, baie van die liedere of meeste van die liedere was die keuses van die families vandag. Maar ons gaan vanmôre begin voor die tyd nou sing lied 464, die eerste en die derde vers, lied 205 vers 1 en 3 en lied 492 vers 1 en 2. Thank you.
geliefdes, afgelopen week is een van ons lidmate oorlede, Cornelis van der Swart. Ons gaan vragen dat ons saam net allemaal zal opstaan voor een oomblik, dat is ook aan Regina en hulle kinders sal dink. Dankie. Geliefdes, ons verklaar nou dat ons hulp is in die naam van die Heere wat die hemel en die aarde geskapen heeft en wat getrouw blij tot in eeuwigheid. Geliefde gemeente, genade, barmhartigheid en vrede van God onze Vader en van de Heere Jezus Christus door die krachtige werking van de Heilige Geest. Amen. Kom ons sing saam voordat ons geloof belyd is die keuse van Adriaanse familie, Psalm 33 en daarvan die eerste vers. Kom ons bely na ons geloof en elkeen van ons sê dit so saam in ons eie harte. Ek glo in God die Vader, die Almachtige, die Skepper van hemel en aarde, en in Jezus Christus, sy enige gebore Seun, ons Heere, wat ontvang is van die Heilige Geest, gebore is uit die maagd Maria, wat geleid het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en die angste van die hel tot in die dood deurgemaak het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dood, opgevaar het naar de hemel en sit aan die rechterhand van God, die Almachtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel die levendes en die dooies. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan een heilige algemene christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergeving van sondes, die opstanding van die lichaam, en eeuwige leven. Liefdes, ons gaan naar die wet van die Heere luister, maar voordat ons naar die wet van die Heere luister, gaan ons saam sing uit Psalm 5, Psalm 5 en daar van die eerste en die vijfde vers. Laat die wat bij u skuil nou blij wees, en van uw goedheid Heere sing, beskermend sal u hul omring, mag hul uw liefde toegewy wees, u hul nabij wees. Die eerste en die vijfde verse van Psalm 5 en daar van die tweede berijming. Thank you.
Liefde is ons skuil by die Here en ons weet en ons ken sy goedheid. Vooral wanneer ons naar die wet van die Here luister en weet dat sy wet vervul is, dat die wet door ons Here Jezus volkomen vervul is, dat hy ons lief gehad het, maar bo alles, sy Vader. En dat die Here God, ons hemelse Vader, ons dit toereken asof ons dit vervul het, door sy liefde. Daarom skuil ons ook, as ons die wet lees, skuil ons by die Here, sing ons van sy goedheid en sy beskerming. Kom ons sing dit saam direk, nadat ons die wet van die Here gehoor het, sing ons saam skrifberuiming 1-4 en daarvan die tweede en die derde verse, dis ook die keuse van Amy's familie. Ons gaan het sing terwijl ons staan. Kom ons luister nou met dankbare harte naar die wet van die Here. Toe het God al hierdie gebooie aangekondig, ek is die Here jou God, wat jou uit Egypte uit die plek van slavernij bevry het. Jy mag naast my geen ander gode hê nie, jy mag nie vir jou beeld of enige of 'n afbeelding maak van wat bo in die hemel of onder op die aarde of in die waters onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek die Here jou God eis onverdeelde trou aan my. Ek reken kinders die sondes van hulle vaders toe, selfs tot in die derde en vierde geslag van die wat my haat. Maar ek betoon my liefde tot aan die duisendste geslag van die wat my lief het en my gebooie gehoorsaam. Jy mag die naam van die Here jou God nie misbruik nie, want die Here sal die een wat sy naam misbruik, nie ongestraf laat bly nie. Sorg dat jy die Sabbatdag heilig hou. 6 dae moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God, dan mag jy geen werk doen nie. Nie jy of jou seun of jou dogter of die man of vrou wat vir jou werk, of die enige dier van jou of die vreemdeling by jou nie. Want die Here het in 6 dae die hemel en alles daarin gemaakt, die aarde en alles daarop, die see en alles daarin, en op die 7de dag het hy gerus. En daarom het die Here dit as 'n gereelde rustdag ingestel en dit geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dan sal jy lang bly woon in die land wat die Here jou God aan jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie, jy mag nie egbreuk pleeg nie, jy mag nie steel nie, jy mag nie vals getuienis teen 'n ander gee nie, jy mag nie iemand anders sy huis begeer nie, jy mag nie sy vrou begeer nie, ook nie 'n slaaf of 'n slavin, 'n bees of 'n donkie of enigiets anders wat aan hom behoort nie. Liefdes, ons gaan vanmorgen saam lees uit Exodus en daarvan hoofstuk 2, Exodus 2 vers 1 tot en met 10. Voordat ons naar die Here se woord luister, kom ons sit net so en dan bid ons saam en vra dat hy deur sy gees in ons harte sal werk. Here ons God, ons mag u Vader noem. En Here, ons doen dit nie sommer net uit gewoonte, maar ons doen dit uit met die absolute besef van afhanklikheid, dat ons u wat alles maak, gemaak het, in stand hou. En Here, u wat voortdurend skep, dat u wat die heelal in uw hand hou, dat ons vir u mag Vader sê. Ons kan dit eintlik nie bevat nie. En ons wil nie, Here, dat het sommer net 'n stopwoord sal wees nie, maar dat Vader vir ons betekenis het, wat baie verder gaan en baie dieper gaan, en dat ons in die Nuwe Testament, in die Nuwe Verbond, met u mag wees. Ons dankie Here, dat ons u mag ontmoet.
En dat ons in hierdie uur in stilte en in alle rus, U mag aanbid, aan U mag eer bring. Eer bring nie net in ons lied, nie net Here in dit wat ons bely, maar ook eer bring op die manier waarop ons hoor en luister. En daarom smeek ons, gee ons U Heilige Gees. Ons dankie dat ons nie sonder die Gees hier kan wees nie. Ons dankie Here dat U Gees ons lei en ons nuut maak, maar dat die Gees ook in ons 'n diep begeerte gee om te hoor wat U vir ons wil sê. Ons dankie Here dat ons vandag uit U woord mag leer, maar dat ons ook U sakrament mag sien en aanskou en beleef en dat ons daardeur getroos mag word en geleer mag word. Wil U ook Here, wanneer ons nou U woord lees, wil U elkeen van ons aanraak, wil U dat U woord in ons harte gaan vesting en dat ons verander. Dat ons nie dieselfde hier uit sal gaan nie. Maar Here, dat die woord nie net hier nou en 'n uur met ons sal wees, maar dat U deur U Gees met ons gees praat elke dag hierdie hele week deur. Ons dankie Here dat ons hierdie week kan begin in U naam. U naam wat heilig is. Want Here, U is wie U is. En ons noem U Vader. Daarom vra ons ook Here dat U sal wees met hulle wat saam met ons luister op die internet, hulle wat ver is van ons, hulle wat nie vandag hier kan wees nie, hou hulle vas en praat met hulle deur U Gees. Ons vra dit in die naam van ons Here Jesus Christus, ons Koning, ons Verlosser, wat die dood oorwin het en wat lewe, ons Here Jesus Christus. Amen. Geliefdes, kom ons lees saam uit Eksodus 2 vers 1 tot 10. Een man uit die stam van Levi was met een Levitiese meisie getrouwd. Die vrou het zwanger geword en een seentjie in die wêreld gebring. En toe sy sien hoe mooi hy is, het sy hom 3 maande lang weggesteek. Langer kon sy hom nie wegsteek nie. En daarom het sy vir hom 'n bisiemandjie gekry en dit met klei en pik dig gemaak. Sy het die seentjie daar neergelê en het tussen die riete aan die kant van die Nyl gesit. Sy suster het op afstand gaan staan om te sien wat met hom gebeur. 'n Dogter van Farao het afgegaan Nyl toe om te swem en die jong meisies wat haar vergesel het, het aan die kant van die rivier geloop. Toe sy die mandjie tussen die riete sien, stuur sy haar diensmeisie om dit te gaan haal. Met die oopmaak sien sy dit is 'n seentjie en hy huil. Toe kry sy hom jammer en dink dis seker een van die Hebreëse seentjies. Sy suster kom sê toe vir die Farao se dogter, mag ek vir u 'n vrou gaan roep, 'n Hebreëse vrou met 'n pasgebore baba, dat sy die seentjie vir u kan laat drink? Die dogter van Farao het haar geantwoord, ja, goed. Die meisie het toe die seentjie se ma gaan roep. Toe beveel Farao se dogter die ma, neem hierdie seentjie en laat hom vir my drink, en ek sê jou daarvoor betaal. Die vrou het die seentjie geneem en vir hom gesorg, en toe hy oud genoeg was, het sy hom na die dogter van die Farao toe gebring, wat hom as haar eie seun aangeneem het. Sy het hom Moses genoem, want, het sy gesê, ek het hom ons uit die water gehaal. Liefde broeders en susters, die twee Johanne, al twee die paas, vandag sy naam is Johan, Johan en Elma en Johan en Martie, bring hulle kinders vandag om gedoop te word. En ons is hier geroep as getuies, maar dit wat hier gebeur, ons staan nie net op 'n afstand nie, want die Here werk nooit so met sy sakramente nie, hy werk nooit dat ons net op 'n afstand kan staan en net sien en kennis neem en kyk na die blomme en kyk na die kindertjies en die pa en ma. Die Here praat met ons en hy raak elkeen van ons aan deur sy sakrament en hy bevestig weer aan ons iets wat ons as gelowiges mag en kan ervaar. Liefdes, en vandag, hierdie gedeelte wat ons gelees het, met die oog ook op die doop van Adrian en Amy, is 'n teksgedeelte wat vir ons baie bekend is. En die kinders ken dit, en as die kinders dit nie ken nie, dan moet julle baie vinnig vir pa en ma vra om dit vir julle te lees. Of julle moet dit self gaan lees. Die geskiedenis waar Farao besluit het dat alle seentjies moet doodgemaak word omdat die volk te sterk word. En dis onder hierdie omstandighede wat hierdie klein seentjie gebore word. En
sy maat om vir 3 maanden weggesteek, dit wat ons hier gelees het, en toes maak sy vir hom en kry vir hom 'n mandjie. Geliefdes, en verstommend is dat dit deurgaans vertaal word met 'n bisie mandjie, maar weet u wat staan in Hebreeus? Sy het vir hom 'n ark gebou. Dit is letterlik dieselfde woord as wat staan, wat gebruik was in, met Noach wat in die vloed was. Moses is in 'n ark gesit. En onmiddellik trek 'n mens besondere lyne in die woord van die Here. Want ons weet, ons ken die ark, ek is seker die kinders ken die geskiedenis van die ark, waar die sonvloed gekom het en dat daar 'n ark gebou was en dat Noach en 7 ander mense gered is. In die ou formulier, die doopsformulier, word daar ook hiervan melding gemaak. Maar dit is besonder, dit is baie eeuwe na Noach. En weer lees ons, daar is 'n ark gemaak. En as een mens hierdie geskiedenis lees, geliefdes, dan is dit 'n ongelooflike ooreenkomst tussen hierdie 2 mense, tussen Noach en Moses. Dit is 'n besonder ooreenkomst, want Noach, alhoewel dit nou baie jare later was, Noach en Moses, al 2, was in die water gewees waar die seentjies van deur Farao veroordeel is en tot die dood veroordeel is, wat alle seentjies is op daardie stadium uit die Hebreëse volk tot die dood veroordeel, was in die Nylrivier gegooi om doodgemaak te word of om te verdrink of deur die krokodille geëet te word. En Noach, al die mense op aarde verdrink, maar Noach is gered want hy was in 'n ark, en Moses word gered want hy was in 'n ark. Geliefdes, die ooreenkomste is ongelooflik. Noach en Moses, wat al 2 die vaartuig waarin hulle was, is deur geloof voorberei. Moses het vir jare, en Noach het vir jare en jare, het hy hierdie ark gebou. En Jochebed, dis Moses' ma, het hierdie bisie mandjie, soos wat het staan, gevleg of dan gemaak, hierdie ark gemaak, en ons lees in die Hebreëus, sy het dit in geloof gedoen. So rondom hulle al 2 was daar baie geloof gewees, maar al 2 van hulle was ook leiers. Want Noach was iets van 'n Adam wat gekom het na hierdie sonvloed, en hy was die volgende hoof van 'n huis, en sy kinders en almal, hy was die hoof van die nuwe mensdom as het ware, na die sonvloed. En Moses word die hoof van 'n nuwe volk. Hy word die een wat hulle moes uitlei. Hy word die een wat hierdie volk, hierdie Israeliete, julle sal hoor, hier staan die Hebreërs. Daar staan nog niks van Israel nie. Moet 'n nuwe volk as het ware mee begin. En dis besonder, dat as 'n mens die geskiedenis lees, dan word daar al die pad gepraat van 'n seentjie. Totdat hy uit die water gehaal word, dan kry hy 'n naam. Dan word hy Moses genoem. 'n mens kan iets daarvan begryp, want Jochebed het nie geweet, hulle het nie geweet wat hierdie seentjie se naam sou wees nie, want sou hy leef, 3 maande weggesteek. En sy het in geloof om gaan sit in die water. Maar die oomblik wanneer hy uit die water uitkom, dan word hy Moses genoem. In 1 Petrus 3 vers 20 tot 21, dan sê Petrus, dat die ervaring van Noach, wat in die ark was, die eerste ark dan as het ware, en hierdie is dan die tweede ark, klein, maar die eerste ark, sê Petrus, is, een ervaring was, 'n type van 'n doop, Noach in die ark, dat hy as het ware deur die vloed gekom het, deur die water gekom het, en ander kant lewendig uitgekom het. En dis dieselfde sekerlik vir dit wat gebeur met die volgende ark, wat wanneer Moses deur die vloed, deur die Nyl gekom het, en ander kant lewendig uitgekom het. Geliefdes, en hierdie kind wat uit die water gehaal is, het 'n totale verandering ondergaan. Voor die tyd was hy naamloos, en hy kry 'n naam, en hy word Moses genoem. En hy het Moses gebly sy lewe lank. Hy het uit die water uit, hy was altyd met water te doen. As dit nie die Nyl is wat verander in bloed, as dit nie die Rietsee is wat geskei word, as dit nie water is in die woestyn, water was ook een van die redes waarom hy gesterf het. Waarom hy nie die beloofde land kon ingaan.
Want water uit, als gevolg van zijn woede, het hy op rots geslaan en water het uitgekomen. Zo Moses het naamloos in hierdie water ingegaan en hy het met een naam aan die andere kant uitgekomen. Hij was een slavenkind en hij kom uit als een koningskind. Hij was ter dood veroordeel en hij kom uit als een wat vrij en levendig is. Geliefdes, een vrygemaakte koningskind met een naam, met een ongelooflijke toekomst. Dat is wat gebeur het met Moses. Dat is die verandering wat gebeur het wanneer Jochebed dit durf en als het ware hierdie kind in die handen van die Here sit en sê, nou moet die Here hierna kyk, ek kan nie langer kyk, het is nie meer veilig na 3 maanden. Ons lees in Hebreërs 11 vers 23 dat Moses se lewe was gered als gevolg van die geloof van sy ouers, die verbondsbeloftes wat hierin lê. En daar is soveel vergelykings met vandagse doop, soveel vergelykings met die doop wat kinders hier kry, maar ook wat elkeen van ons mag beleef. Want vandag dan word Adriaan en Amy gedoop in die naam van die Vader, in die naam van die Seun, in die naam van die Heilige Gees. En dis nie een van ons wat gedoop is, sy naam is alleen. Dis een naam wat gebind word aan God Drie-enig. En dit is precies wat gebeurt. Dit wordt ambtelijk vandaag. Als Amy en Adriaan, als het ware, uit die water uitkom vandaag, dan het hulle een ander naam. Als hulle ingaan, dan geliefdes, dan is hulle kinders van ouders. Ons weet hulle is nou al kinders van die Here. Maar dan is hulle ambtelijk. Word die 2 kleinkies koningskinders. En nie net van een farao'se dochter, maar die God wat hemel en aarde gemaakt het, die God wat alles vasthou, die God wat nou nog die wonders van die heel al ken en verstaan, hy sê, en hy beloof, ek is Adriaanse pa, sy vader, ek is Amyse vader. Dis die belofte wat die Heere God doen, dis een totale verandering. As hierdie kinders uit die water vandag kom, hulle die beskerming. Moses was vol vry verklaar. Hy moes vir die krokodille gaan. Maar hy die beskerming van die koningshuis van Farao. Hierdie kinders het die beskerming van die Here God om hulle. En hulle ouers is gelowiges. Dis wat die 2 Johanne en Martie en Elma vandag hier kom doen. Hulle kom en gee die kinders as het ware vir die Here. Maar weet jy wat belangrijk is? Die een factor. Die ark zou geen betekenis gehad het as daar nie water was. Die ark van Moses zou geen betekenis gehad het as daar nie water was nie. Water is iets wat lewe gee. En sonder water zou die ark nie gedryf het. Sonder water zou die ark van Moses nie gedryf het nie, geliefdes. En die doop is toch iets van een symbool van die afwassing van ons zonde. Die doop is iets van een symbool van een nieuwe leven wat voor ons voorlee. Maar geliefdes, ons kan nie net bly by hierdie geschiedenis van dit wat in Exodus 2 staan nie. Ons moet ook met mekaar verder gaan en sê, maar wat van watter water? Watter water is die belangrijkste water ooit? Die Heere Jezus sê, ek is die levende water. Ek is die levende water. En dan, sonder sy dood, en ons lees in Petrus, ach in Romeine, dat Paulus sê, ons word in sy dood gedoop. In Romeine staan dit, dis Romeine 6 vers 4 tot 6. Ons word gedoop in sy dood, tot die lewe. Geliefdes, dis die water, dis die symbool van die afwassing van ons sondes. Dis die Heere Jezus wat sê, ek is die levende water. Sonder sy dood, sonder dat sy lichaam vir ons gebreek is en sy bloed vir ons gevloei het, sonder dat ons skoon gewas word daardeur, sal ons nooit die nieuwe identiteit hê.
is mens eigenlijk naamloos. Bestaan jouw naam voor in een stamboom iewers op aarde of voor 80 of 90 jaar hier? Maar als die Heere sê, jy is my kind, dan staan jouw naam geskryf tot in eeuwigheid in die boek van die leven. En zal jouw naam niet weggeneem worden? En zal je nooit naamloos wees nie? Want jij is ook uit die water gehaal. Jij is ook gemoeses. En dis wat vandaag met die twee kinders gaan gebeur. Hulle gaan gemoeses word. Hulle word uit die water uitgehaal. Johan en Elma, Johan en Martie. Dat is iets van een waagstuk om vir die Here jou kind te gee. Dat is iets van een risico om jou kind te brengen en sê, Here, hier is my kind. Ek sit om in die Nijl, in die ark van die Here Jezus Christus, wat eindelijk is die een wat ons red. Want dis wat jou gebed gedoen het. Die kind wat sy terugkry, is nie haar eie kind nie. Die kind het een nieuwe ma. En nou moet sy hierdie kind groot maak en sy is verantwoordelik aan die nieuwe ma. Zodat sy hierdie kind vir haar kan groot maak. En so gaan julle rol as ouers verander. Elke ouer wat een kind bring en durf die risiko vat, kry God sy kind terug. En nou is Adriaan en Amy die Heere God sy kinders. Is hulle die kinders van die Heere God en is die verantwoordelijkheid van julle as ouers is om hierdie kinders vir die Heere groot te maak. Dis nou sy eiendom, maar nie dit nie vir 'n gemeente ook, want elke kind wat gedoop word is die verantwoordelijkheid van elke lidmaat hier. Geliefdes, vandag as hierdie ouers sê ja, dan moet u ook elkeen ja kan sê. Ons vat ook verantwoordelik vir hierdie kinders, vir hierdie verbondskinders van die Here. Die Here vra nie net dat ons die verantwoordelikheid moet nakom, want eens moet hulle tot geloof kom, en eens moet hulle self hierdie doopsbeloftes oorneem, maar tot dan, is ons verantwoordelik vir die God van die hemel en aarde, om sy kinders groot te maak. Beteken nie dat die kinders ons afgehore moet word nie. Want baie ouers lewe meer vir hulle kinders as vir die Here. Daardie kinders is die Here se kinders. En dis sy eiendom. Liefdes, tot dan. Totdat daardie kinders hulle belofte, die beloftes van die ouers oorvat by hulle geloofsbelydenis, tot dan bly ons verantwoordelik aan die Here. Maar hierdie doop is nie net 'n troos vir Johanne en Alma en Martie. Hierdie doop is een troos vir elkeen van ons, want het bevestig weer vir ons. Jy het een naam wat God vir jou gee, en hy gaan vir jou een nieuwe naam gee eens. Jy het een naam wat geskryf is in die boek van die lewe. Jy is een koningskind. Jy is nie een slaaf van die sonde van jou eie mens wees, of een slaaf van jou eie swakheid. Jy is nie een slaaf van die Satan. Jy is vry. Jy het een naam wat behoort aan die Here. Geliefdes, en jy het 'n toekoms. Dis die troos. Op 'n stadium, en hier het my dit al hoor sê, dan moet Luther voor die inquisisie verskyn. En al wat hy het om te skryf, hy skryf met 'n griffel op sy lesenaar, Ich bin getauft, ek is gedoop. Het jou doop vir jou nog enige betekenis? Die God wat sy verbondsbelofte aan jou gemaakt het, lieg nie, hy kan nie lieg nie. As hy sê, ek is jou vader, dan moet jy dit sê, ek aanvaar en neem dit aan, soos wat die katechismus sê. Ek is Godse kind. Ek is vrygekoop. Ek is nie 'n slaaf. Ek het 'n lewe tot in ewigheid. Ek het 'n nuwe huis en 'n nuwe woning. Ek kan sê, Vader. Geliefdes, die doop kan nie net by ons verbygaan. Dis 'n ongelooflike genade. Want ons is mense met 'n nuwe identiteit, ons is vry, ons het 'n nuwe posisie. Bloed is dikker as water.
Ja, toe die Here Jesus gesterf het, toe kom daar uit sy bloed en water. Bloed en water is ewe dik vir Godse kinders. Amen. Kom ons bid saam. Ons hemelse Vader, ons dankie, dat ons mag sê Vader, ons dankie Here, dat ons vry mag wees, dat ons mag nuut wees, dat ons 'n naam het wat nooit sal vergaan, 'n naam wat nie in menslike annale geskryf is, maar in die boek van die lewe geskryf is. Ons dankie Here, dat die ark waardeur ons gered is, ons Here Jesus Christus is, dat sy liggaam vir ons gebreek is, dat sy bloed gevloei is, dat ons sondes afgewas is. Ons dankie Here vir die wonderlike voorreg om hier te mag wees en getuies te mag wees van die doop van Adrian en Amy. Ons vra Here dat U ook by elkeen van ons as ouers in hierdie gemeente sal wees, ook elkeen wat hier is en almal wat saam luister, wil U ons seën in ons opvoeding. Maar Here ook rustig maak in die feit dat ons weet, ons kinders het die volmaakte Vader, wat nooit ontrou kan wees en nooit foute maak soos ons. Seën ons daarom ook, tot eer van U naam. Amen. Geliefdes, kom ons sing saam Skriftemming 16-1, ons staan, dan sing ons dit, streep 1, en dan van die tweede, die derde en die vierde verse. Liefdes, ons gaan nou luister na die doopsformulier, dan gaan ons vra dat die ouers na vore sal kom en dat ons daarna, dat die kinders ingebring word. Ons kan die leer van die heilige doop in drie dele deel. In die eerste plek kyk ons daarna as deel van ons sonde, in die tweede plek ons verlossing en in die derde plek ons dankbaarheid. As ons daaraan dink en die leer van die doop en die sonde daarna kyk, dan lees ons in Romeine 3 en vers 5, Romeine 3 en 5, ons is sondig. Ons kan nie in die ryk van God inkom nie, as ons nie opnuut gebore word nie. Ons moet geestelik skoongewas word, en die water bevestig dat ons geestelik vuil is en nodig het om skoongewas te word. En ons soek ons redding alleen by God drie enig. Ons verlossing, die doop getuig en waarborg ons dat die Here Jesus Christus ons sondes afwas. As ons gedoop word in die naam van die Vader, dan maak hy aan ons kinders sy verbondsbelofte. Hy sê, ek sal vir hulle 'n vader wees. Ek sal hulle beskerm. Ek sal hulle versorg. Ek neem hulle aan as my kinders. As ons kinders gedoop word in die naam van die Seun, dan bevestig en waarborg die Here Jesus Christus aan ons kinders, dat ek was hulle skoon deur my bloed, hulle sondes is vergewe.
as ons kinders gedoop word in die naam van die Heilige Gees, dan verseker die Heilige Gees aan ons kinders, ek wil in hulle woon, ek maak hulle deel van Christus in sy lichaam, en ek maak hulle heilig elke dag, en ek maak hulle nuut. Maar het gaan ook oor ons dankbaarheid, geliefdes. Alhoewel ons verbondskinders hierdie dinge nie verstaan nie, Adrian en Amy verstaan dit nog glad nie, maar hulle moet steeds en nog steeds gedoop word. In Adam is almal sondig en verdien die dood, en in Christus word hulle vergewe en ontvang hulle die lewe. In Genesis 17 vers 7 praat die Here met Abraham en met ons, ek sal my verbond oprig tussen my en jou nageslag na jou, in hulle geslagte, as 'n ewige verbond, om vir jou 'n God te wees en vir jou nageslag na jou. In Handelinge 2 vers 9 sê Petrus, want die belofte kom julle toe en julle kinders en allemaal wat daar ver is, die wat die Here ons God na hom sal roep. Vroeger was hulle besny en dit was 'n waarborg of 'n seel van die verbond. Die Here Jesus het hulle omhels en hulle geseën. En die doop het in die plek van die besnydenis gekom en daarom word die kinders gedoop as erfgename van die ryk van God en sy verbond. En die ouers is verplig om hulle kinders meer hieroor te leer en te laat leer. Kom ons bid saam. Here, U is barmhartig en genadig. Deur die eeuwe red U gelowige mense. Ons bid U, kyk met liefdevolle Vader oë na Adrian en Amy. Maak hulle deel van Christus. Maak dat die ou mens sterf en dat die nuwe mens in hulle opstaan. Here, laat hulle hulle lewe aan U oorgee, totdat hulle eendag by U sal wees. Ons bid dit, Vader, in die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Ek vra dat die ouers nou na vore sal kom. Geliefdes, die doop is 'n instelling van God waarin hy sy verbond met ons bevestig en grondves en daarom gebruik ons dit nie uit gewoonte of bygeloof nie. Die ouers moet daarom op die volgende vraag antwoord. Ons kinders is al van voor hulle geboorte sondig, maar bely julle dat hulle in Christus geheilig is en daarom gedoop moet word as lede van sy gemeente. Glo julle in die woord van God, soos dit saamgevat is in die 12 artikels, en glo julle dat dit die enigste leer van die redding is. Beloof julle om julle kinders die leer van die Bybel te leer en te laat leer. Johan en Martie, wat is julle antwoorde? Johan en Elma, wat is julle antwoorde? Ek gaan nou vra dat die kleintjies na vore gebring word en dat ons dan... Sy word gedoop uit nie my die tweede in my kaart. Ek dink julle moet hier vir so omtrent hier staan. Broeders en susters, ek noem maar Elma elke keer en sy is Natalia. Dis die leeftyd. Ek gaan vra dat ons Adrian eers sal bring hom maar nader vir my. Adrian Douglas, ek doop jou in die naam van die Vader
en die Seun en die Heilige Gees. Amen. Sal julle Amy nader bring? Amy Wadenhof, ek doop jou in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Amen. Geliefdes, kom ons bid saam. Bly net so staan. Heere, ons dank u dat u deur ons Heere Jesus Christus ons sondes vergewe. Ons bid u, regeer hierdie kinders deur u Gees. Laat hulle tot geloof kom en laat hulle hierdie verbondsverpligtinge van hulle ouers op hulle self oorneem. Laat hulle lewe tot eer van u naam en laat hulle u ken as u Vader. Ons bid Heere vir die ouerpare en vra dat u hulle ook sal seën en krag sal gee. Ons dank u dat u die kinders vry mag wees, koningskinders, met name in die boek van die lewe. Ons bid hierdie gebed alleen, omdat ons dit kan en mag in die naam van ons Heere Jesus Christus. Amen. Liefdes, kom ons sing nou saam Psalm 128 en daarvan die derde vers. Ons gaan vra dat Arno, wat al baie jare die Douglas'se diaken was, net namens die gemeente vir hulle elkeen 'n Bybel gee. Hy moet so skryf, hy soek 'n bietjie lewe. Baie geluk, Natalia. Baie geluk. Baie geluk, man. Baie geluk, Martien. Ja, mama gaan sit. Geliefdes, ons gaan voordat ons barmhartigheidsdiens gaan doen, gaan ons en ons liefdegawe afhandel, gaan ons eers saam, voordat ons die Onse Vader saam sing, wat 'n keuse is van Adrian se familie, gaan ons net eers losmaking gee aan broeder Hardus as diaken. Hardus, sal jy net opstaan? En daarna is daar geleentheid om ons liefdegawe af te dra. Hardus, hiermee aan jou losmaking as diaken, jy het baie jare gedien as diaken, en ons dank die Here vir die tyd wat hy jou gebruik het hier as diaken, en ook baie seën en sterkte vir jou in die volgende deel van jou lewe, totdat ons jou weer roep, en die Here jou weer hier bevestig in sy diens. Kom ons sit net in jou staan, broeders en susters, en ons sing die Onse Vader, skrifruiming 10-2, as ons slotgebed, voordat ons liefdegawe afdra.
slotsang sing ons saam Psalm 18 en daar van die eerste vers voor die seën van die Here. Liefdes van die Here, ontvang nou die onmisbare seën van die Here en gaan in sy vrede. Die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees is en bly met u allemaal. Amen. Geluk aan al die familie. Janelle kom van Canada. En eindelijk is sy ouders in gewees, of sy ouders is in George gemeente en hulle het nie 'n dominee. En dis kom hulle ook vanmorgen hier doop en is baie dankbaar dat julle saam met ons hier mag wees. En al die familie wat hier is ook baie welkom. Maar het is vir ons besonder dat ons so getuies mag wees hiervan. En ons vraag dat die Here by julle sal wees. Ook vir die hele Douglas familie en Johanne Martie en Martiese familie ook. Bly dat julle hier by ons kan wees. Ons afkondigings vanmôre is Mosselbaai 4 en Mosselbaai 3 en Mosselbaai 5 en Reebok is aan diens. Dan met Attes het ons vanaf Kimberley broeder Jan en suster Anet Stoop. Nou hulle was nou vorige Sondag hier. Ek het nou nie so vinnig gekyk. Is hulle vanmôre ook weer hier dat ek net kyk? Dink nie, ek het hulle gesien nie. Hulle was vorige Sondag hier, ons het hulle verwelkom al hier so, en sonder maar se wacht tot hulle nie weer hier is, volgende Sondag of so, om hulle te verwelkom in die gemeente. Dan het ons, komende week in die vakantietijd, broeders en susters, is daar nie Bybelstudie nie, so net herinnering daaraan. Lief en leed, kom ons kyk net, Marijke Ubbink is geopereer afgelopen week donderdag, ek vermoed sy is nou al uit die hospitaal uit en sy is nou seker weer thuis en sy sterk aan vir so 2 weke en dan hoop ons om hulle te sien einde van die maand weer hier by ons. Dan sister Esther Klaasen word komende week weer, kry weer chemotherapie donderdag, so ons dink aan haar en dra haar ook in die Here op en dan het ons komende maandag, morgenochtend, om 11:00, is die dankdiens vir broeder Kaneels van der Swaard, hier in die gemeente. So om 11:00 morgenochtend is die dankdiens hier. Regina, vir jou en julle kinders, Rudy, baie seën en sterkte vir julle, ons dink ook aan julle in hierdie tyd. En weet, sy plek daar agter Anton in sy rolstoel sal leeg wees, en ons dank die Here vir die tyd wat hy hom vir ons gegee het as 'n gemeente en die werk wat hy hier kon doen, maar ook vir julle baie seën en sterkte as 'n familie. Ons dink aan julle. Dan, broeders en susters, ek sien ook, die Roosje is terug. Welkom terug hier julle, van die buitenland, as na lang tyd waar julle hier was nie, bly om te sien julle is terug. Daleen is ook vandag die eerste keer hier na haar skouweroperasie. Daleen, lyk gezond en het lyk goed, ons is dankbaar daarvoor. En dan Petrie,
wat eindelijk van ons diaspore wijk is, maar sy is nou terug, broeders en sisters. Sy kom uit Senekal. Peter, jy moet opstaan, het leef sien, hulle kan jou nie sien daarboe nie. Sy kom uit Senekal nou, waar hulle vir 'n hele ruk lang gewerk het, maar hulle is nou permanent terug, Peter. Sy is dankbaar dat jy hier is, dankbaar saam met jou pa en male, en dat jy heel uit terug is. Seën ook vir julle hier in die nuwe tyd wat voorlê. Dan, broeders en sisters, ons kyk bietjie na die, kom ons hoor net, is daar nog iemand wat siek is, wat lief en leed, by lief en leed, wat voorbidding speciaal nodig het? Kom ons kyk na die verjaardag. Maarten Du Plessis verjaar vandag, hulle is nie hier nie. Ek het nie hom en Ilreen gesien nie, maar baie geluk aan hom en sy afwezigheid. Erik Swanepoel, hulle is bietjie weg met vakantie. So ons denk aan hom, en dan baie geluk op morgen verjaar hy. Die 14e verjaar Gert Brouw, Gert, baie geluk, baie seën vir jou. Mag daai klomp seëns van jou bederf met die verjaardag, een mooie dag vir julle. Dan Marna Uys verjaar die 15e, sal die Franse jy vir haar sê, baie, baie geluk met die verjaardag. En dan die 15e verjaar Toop ook. Toop, lekker om te sien, jy het die pijn en dat jy hier kan wees. Baie lekker verjaar en baie mooie jaar toegewens hierdie week. Hierdie jaar. Nog afkondigings, broeders en sisters, iets wat ek vergeet het, dat baie moontlik is. As ek een mens verkeerde naam kan gee, dan moet julle weet, dis baie moontlik. Tjaart. O, Tannie Ansel is terug. Ja, sjoe, sy was in Ierland nou belangrik. Skies, sy sit so reg voor my en ek sien haar, maar ek is so gewoond aan haar daar, dat ons haar. Tannie Ansel, bly dat Tannie weer terug is. Het is lekker om Tannie hier by ons te sien. Nog afkondigings, broeders en sisters. Ek wens jy baie, baie geseënde week toe. Mag die Here by jy wees.